vir julle laaste keer, happy days, wat ons video speel en die livestream van die kerk af. Sien hy daarna, ons gaan 2 dienste hou, 9 uur en 11 uur, Isaac Karstens gebou, as jy wil kom inloer, kom loer in. 'n Groot deel van ons gemeente gaan nie daar wees nie, en ons gemeente is opgedeel om te kyk dat ons by al die reëls hou. Ja, so ons, is vir ons baie belangrik om gesond te wees, en is vir ons baie belangrik om werklik soos volwassenes te dink hieroor. So as jy wil kom, as jy bang is nog, eerder wil stream, doen dit, maar doen dit met die wete. God sê ons moet hierdie byeenkomste van ontagsaam nie. Wat 'n groot dag, wat 'n groot geleentheid. Ons is bly daaroor, ons is dankbaar in die Here dat ons op 'n plek is waar ons weer by mekaar kan kom. Maar dis nie waar dit vandag gaan nie. Vandag is Pinkster Sondag, is die Sondag wat ons sê God die Heilige Gees is uitgestort. Ons gaan nou sien, God die Heilige Gees was al daar, maar hy was net so 'n bietjie op 'n ander manier, en in besondere wyse is hy nou uitgestort. En wat dit beteken, gaan ons vandag na kyk. Ons gaan vandag kyk bietjie wat hy was in die Ou Testament, en hoe ons, as nie Here, ook deel is hiervan. En tradisioneel is Handelinge 2, die teks wat ons gebruik vir die uitstort van die Heilige Gees, maar daar is 4 plekke, wat ons nou by gaan uitkom, waar daar gepraat word van die uitstorting van die Heilige Gees, en ons gaan die 4de ene doen, Handelinge 19. Handelinge 19, ek lees uit die 83 vertaling, 83 vertaling, en ek lees vanaf vers 1 tot 7. Terwyl Apollos in Korinthe was, het Paulus deur die binneland gereis en in Efese gekom. Daar het hy 'n groepie gelowiges gekry, vir wie hy gevra het, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? Ons het nog nie eens gehoor of die Heilige Gees al gekom het nie, het hulle geantwoord. Wat is so doop het julle dan ontvang, vra hy toe? Die doop van Johannes, antwoord hulle. Daarop sê Paulus, Johannes het die mense gedoop as hulle bekeer het, maar hy het vir die volk gesê dat hulle in die een moet glo wat na hom kom, en dit is Jesus. Toe hulle dit hoor, het hulle in die naam van die Here Jesus, het hulle in die naam van die Here Jesus laat doop. Paulus het hulle ook die hande opgelê. Toe het hulle die Heilige Gees op hulle gekom, en hulle het ongewone tale of klanke gebruik, en hulle het geprofeteer. Hulle was altesaam omtrent 12, net tot daar. Kom ons bid saam. Heilige God, Here, U leef, U is hier, U hoor hierdie woorde, so seker as die stoele onder ons is, of die banke waarop die hoorders, luisteraars nou sit, so seker leef U, Here, en help ons om in U te glo, meer as wat ons in ons stoele glo, dat ons kan bohou, Here, want U is God, U is heilig, U is almagtig, en aan U behoort die krag en die heerlikheid tot in ewigheid, en ons wil U net loof vir Pinkster Sondag, ons wil U net loof vir hierdie wonderlike gebeurtenis, en ons wil bid, Here, kom sluit die woord vir ons oop, ons hierdie dinge verstaan, en praat nou met ons harte, dis bitte van die prediker, hier is ons Here, in die diens, U knegte, in Jesus naam bid ons dit, amen. So PewDiePie het oor die 100 miljoen volgelinge, en hy het gesê, don't be a salad, moenie 'n slaai wees nie, be a broccoli, wees 'n broccoli, maar wees die beste broccoli wat jy kan wees. En die rede hoekom hy dit sê is hy is baie bekend daarvoor dat hy kan lekker grappies maak en so, maar binne dit is daar ook wyshede wat deurkom, en wat die ouens nogal aangryp, en ek dink wat hy probeer sê het, in konteks wat hy probeer sê het, is, die enigste manier hoe jy deel kan wees van 'n groep, en is as jy jouself vind, jou identiteit vind, en die beste identiteit uitleef. Ons kry iets daarvan, en Elsa, van wat is die ding sy naam nou weer, Let It Go, Frozen, nee, ons kry iets van daai denke in dit, waar sy
die Let It Go sang was die toppunt, die hoogtepunt van waar sy haarself nou ontdek het en nie meer probeer wegsteek het nie en die mense haar begin aanvaar het, of sy besluit dat die mense moet haar aanvaar soos sy is en wie sy is, want sy kan besluit oor haar identiteit en sodoende, toe sy dit reg kry, toes die land ook sommer 'n beter plek, as gevolg van dat sy haar identiteit besluit het oor en uitgeleef het. En dit sluit bietjie aan by ons reeks preke, is dit nie? Van wie is die beste jy en Christelike lewensbeskouing wat sê jy moet streef na die hoogste sport en jy moet vir ander sorg en al die goedes wat ons na gekyk het. Maar as jy 'n bietjie gaan diep mediteer oor die goed, as jy 'n bietjie gaan dit oordink en so, dan kom jy agter as 'n verskil. En ek gaan nou by die verskil uitkom, maar wat is die eindproduk? Wat is die eindproduk wat ons na soek? Die eindproduk waarna ons soek is 'n samelewing waar elke persoon homself kan uitleef en elke persoon die goed van die groep kan hê en niemand seermaak nie. En 'n samelewing waar jy hoop kan hê vir die toekoms. Maar die probleem is, as jy kyk na hierdie tipe denker, is nie eerste keer in die geskiedenis wat dit oordink is nie. En as jy kyk na die geskiedenis, het dit nooit op 'n goeie plek geëindig nie. Dit het die eindproduk waarna gesoek word, is al vir valsheid. C.S. Lewis het so 'n bietjie mooi daaroor gepraat. In hierdie lyn het hy gesê, C.S. Lewis het Narnia en so geskryf, en hy het die volgende gesê, hy het gesê, as jy kyk, 'n baba smag na melk, want melk bestaan, so hy smag daarna. 'n eend smag na water, om te gaan swem, want binne dit is waarvoor hy gemaak is daar, en kan hy sy vryheid leef. Hy sê so, ons smag na 'n tipe utopia, ons smag na iets wat hierdie wêreld nie vir ons kan bied nie, en konstant. Ek wil maar sê kategories, as jy vat wat die wêreldse denke vir ons bring, wat 'n wêreld sonder Christus vir ons bring, eindig in seer, eindig in armoede, of wat dit ook al is. En wat ons soek is 'n samelewing waar ryk en arm saam kan wees, sonder om tirane te wees. Nee? Wat ons soek is 'n plek waar klasse saam kan wees en albei waarde kan. Wat ons soek is 'n land, 'n toestand. Ons hart hinker daarna. Die wêreld nie kan gee nie. Dit moet vir ons sê, daar's iets meer in die lewe. Dit moet vir ons sê, daar's iets meer in die lewe. En ek gaan, en dit bring my by ons teks, maar ons teks wil ek net verduidelik, en ek wil begin by die Ou Testament. In die Ou Testament, as 'n bietjie daarna gekyk, 2 Sondae terug, is van die feeste. Ek wil net vinnig 3 feeste noem. Die 3 feeste is die Paasfees, die Paasfees, en op Paasfees is ons Here Jesus gekom. Paasfees, ek begin by Egipte, waar hulle lam moes slag, en hulle was gereed, hulle het klaar aangetrek gewees, en hulle was reg gewees om te trek uit Egipte uit, want daar's 'n land, daar's 'n belofte wat kom. So die Paasfees, die Paaslam is geslag, en dan die eerste oesfees, of die fees van die eerste oes, is waar Jesus dan opgestaan het, en dit was die eerste dag gewees, en dan die fees van die ongesierde brode was daar gewees, waar geen, jy het gegaan en jy het in jou huis ingegaan en jy het gesoek na suurdeeg, al weet jy daar is en jy het dit nog steeds gedoen, want simbolies daarachter is,
Die suurdeeg was simbolies van vrot, van seer, van onrein. So jy moes alles uitgehaal het, alles gereinig het, alles weggevat het, en dan die fees van die eerste oes, wat ons sien is Romeine 11, waar ons sien dat Jesus, so wat hulle ook dan daar gedoen is, ons gesê van die brood wat gewaai is, beweegoffer, en dan, wat dan sê die hele oes dan, is volgens God geheilig, en aanvaarbaar voor God, en omdat so dis die eerste brood, wat dan gewaai is, en ons weer in dit symboliseer Jesus, het symboliseer Jesus, en dan 50 dae na die eerste oesfees, nee, is die groot oesfees, is die Pinksterfees gewees. En dit was wanneer die graan geoes was. Dit was dan die graanoes, en waar hulle dan geen suurdeeg moes gebruik het nie, oor juist die onreinheid, en hulle probeer hulle rein kry en alle goeders, moet jy nou suurdeeg hê, gesuurde brood eet, so, of brood met suurdeeg in, nie gesuurde brood, maar, so waar kry hulle, dit is van die vorige oes, so brood wat hulle dan gebêre het, en dan dit gebruik het, om hierdie suurdeeg te maak, deeg wat rys, en is pragtig, en hoekom is dit so mooi, is van die Heilige Gees is uitgestort op Pinksterdag, en ons gaan nou 'n bietjie daarna kyk, maar saam met die oesfees, wat hulle ook gedoen het, is, God skryf daar, en gaan lees bietjie in die Ou Testament, die wette wat God gee, is selfs die vreemdelinge in die land, hulle kon gaan oes het, so daar was dele gewees wat jy gebêre het, en nie geoes het nie, sodat die vreemdelinge in die land dit kon eet, want het wys God se hart, dat daar hoop kan wees, want hy is 'n groot voorsiener, en hy is die voorsiener ook vir alle nasies, en Arsie Sproul sê in hierdie opsig, sê volgende, is pragtig, hy sê, as jy gaan kyk in die Ou Testament, was daar heeltyd 4 klasse gewees van mense, en daar was heeltyd gewonder en gestoei gewees oor, wat word van die volgende 4 klasse, en die eerste ding is die Jode, die Israeliete self, die verbondskinders, die kinders wat besny is, die Jode, en al die wet en al die verbond en alles was daar vir hulle, en dan die tweede was die gelowiges, ons lees baie van hulle, maar dit is ouens van buite af, maar wat nie besny is, en wat geglo het in Jahwe, en wat geglo het dat dit die ware God is, en alles, en wat daar tussen hulle was, die Godvreesendes, as hulle genoem, en dan is die Samaritane, ons lees veral by Jesus, lees ons baie van hulle, hy het met die Samaritaanse vrou gepraat, ouens het in Samaria gepreek, en die disciples was kwaad daaroor, en al die goeders, ons lees van hulle, so die Samaritane was so half die Jode gesien as 'n bastervolk, 'n volk wat jy nie meer mag meng nie, maar hulle het ook op 'n manier God aanbid, en dan is dit die vreemdelinge in die heidene nasies, wat daar buite is, en selfs in die Nineve is daar, en al die ouens is daar, wat oor gepraat word, en ek wil nou nie van die punt afgaan nie, maar soos ek sê, God het voorsiening gemaak, juist ook vir hulle, vir al vier hierdie groepe. En dan kom ons Here Jesus Christus, en hy sê in Matteus 28, hy sê, gaan na al die volke, tale, stamme en nasies, gaan na dit, die 4 goeders. Hy sê in Handelinge 1, hy sê, daar gaan Handelinge 1 vers 8, lees dit so mooi, hy sê, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, julle sal my getuies wees in Jerusalem, die Jode, Judea,
Samaritane. So Judea, die Godvreesende sluit dit in. Samaritane, wat dit insluit, en dan die uithoeke van die aarde. Wat dan hierdie vreemdelinge verteenwoordig. Maar jy sien, dit stop nie net daar nie. En jy sien dan, onthou Pinksterdag, wat die Ou Testament sê, Pinksterdag is die fees wat jy sê, die hele oes word aangesamel. Dis die hele oesfees, dis waar ons vreugde vier, God voorsien, God gee die oes, God gee, die hele oes behoort aan God, en ons vier dit, en ons aan God behoort, as die Vader, as die groot voorsiener, as die skepper van hemel en aarde, en hy het dit voorsien, kan ons leef vanuit sy voorsienigheid uit, en dis deel van wie is, ons leef daarvan. En nou kom op die Pinksterdag, op die groot oesfees, word die Heilige Gees uitgestort, né? Handelinge 2, die Heilige Gees word uitgestort. Maar daai Gees is 'n belofte, as Jesus sê, julle gaan krag ontvang. Dan is dit nie net 'n woordjie wat hy gebruik wat een kan staan nie. Hierdie woordjie word in die Ou Testament ook gebruik. Ons sien dit by Moses. Moses kom en hy raak moeg en hy is moedeloos en dinge raak net te veel vir hom, en dan lees ons daar, hy het 70 manne gekies, en die Gees van God het in hulle gegaan, en die krag van God het in hulle gegaan, wat in Moses was, sodat hulle die help kan die volk regeer. En dan sien ons, het hulle begin profeteer, al in Numeri 11, het hulle begin profeteer. So dit is hierdie krag gewees, wat deurgaan. En dan is Josua kwaad daaroor. Josua is kwaad daaroor, en Josua is ongelukkig as hy dit sien. En dan sê Moses, hy spreek die wens uit, en ek leen dit nou by oorlede Ersie Sprau, en Moses sê, hy wens al God se kinders kan hierdie krag hê. Hy wens al God se kinders kan hierdie krag hê. Nie net hierdie 70, want Josua wou gehad het, dit moes net vir Moses gewees. En dan sien ons in Joel, dat Joel's profesie uitspreek, wat sê, almal gaan dit hê, al God se kinders gaan hierdie krag ontvang. En waar Jesus dan sê, julle gaan hierdie krag hê, as die Heilige Gees oor julle kom, dan is dit hierdie krag waarvan hy gepraat het. Ons gaan sy getuies wees, hy gaan God werk, maar hy werk deur die mens. En ons sien, is nie gereserveer vir hierdie en daar iemand nie. Dis vir almal wat glo. En dan, 4 plekke, Handelinge 2, en dan is ons die 4 groepe, in Handelinge 2, wie is daar by een? Daar is ouens wat inkom, en hulle is daar vir die oesfees. Hulle het daar gebly in Jerusalem van die Paasfees af, om dit te vier, Joodse fees, en nou die oesfees wat hulle vier, die Pinksterfees, so hulle is daar, dis 'n groot fees, dis lekker, en die Heilige Gees word uitgestort oor hulle, so dis Jode, dis Israeliete, al kom hulle uit verskillende provinsies, al onthou, hulle is al begin versprei, en begin ander tale praat, en hierdie ouens kom, maar hierdie ouens klaar gelowig, is klaar as hulle glo, en hierdie ouens kom, en die Gees word oor hulle uitgestort. En hulle begin praat in tale, en die ouens sien dit, en hulle dink die ouens is dronk, maar wat gebeur toe? Petrus kom en hy staan op, en hy verduidelik dit, hy gaan haal, van Moses af, van kyk maar daar, praat hy van hierdie krag en alles, en praat hy van Jesus wat het volgemaak het, en hy verduidelik hoe die oes en die kalenders, en al die goeders, hoe dit per se, hierop wys, en hierop dui, en hoe dit dan,
dit is waaroor geprofeteer is, dit het waar geword. Hierdie ouens het nou hierdie krag, wat Moses se mense gehad het, so God werk, en hierdie ouens glo nou. Die Gees, die Heilige Gees, kom oor hulle. En dan lees ons 'n volgende plek, waar weer 'n soortgelyke ding gebeur is in Handelinge 8, in Judea, en dan die volgende plek is Handelinge 10, waar Samaritane tot geloof kom, en al twee kere, dat is hulle verbaas, dat die ouens vanuit die geloof kom, uit die krag oor hulle kom, alles hulle onbesny, nee? Handelinge 10, hulle was vers 46, hulle was verbaas oor die nie-Jode, wat tot bekering kom, en dan aansien hulle, maar hierdie ouens is deel van ons, hierdie ouens, so hierdie profesieë, al hierdie goeders, het gegaan nie net vir die Jode nie, maar het gegaan vir alle volke, tale, stamme en nasies, en as hierdie ouens glo, dan is hulle deel van ons groep gelowiges, en dan is hulle ons broers en susters, en dan is hulle een met ons. En dan in 19 wat ons gelees het, is die laaste groep, is die heidene, is die ouens wat ver is, en dis ons voorvaders. En as my so mooi as jy gaan kyk, waar is Efese geleë, en jy gaan kyk na die geskiedenis, in die tyd van die uitstorting, wat het dit gesimboliseer, so dis in die weste, vandagse tyd die Westerkye, maar in daardie tyd was basies die hele weste, so hierdie ouens het invloed gehad in as ek nou vandagse lande kan kyk, Italië, Frankryk en daar, so daai ouens was allemaal daar in die stad verteenwoordig, as die metropool, maar verskillende volkere wat daar by mekaar was, en selfs as jy nou gaan kyk, die ooste van Turkye, dan sien jy dit is 'n bietjie ander tipe mens wat daar is, maar selfs hulle moes daar verteenwoordig gewees het, as dit so 'n belangrike stad was in die geskiedenis. So daar kan jy sien, dit is letterlik die hele bekende wêreld in daardie tyd, wat versimboliseer word daar. So dit is die uithoeke van die aarde. Ontvang hierdie krag. Dis hoekom ons hier kan wees, dis hoekom ons in Afrikaans die woord kan hoor, en dis hoekom ons kan glo nou. Want die profesie het waar geword, en God het ons ingesluit in sy groep. En dan wat interessant is hulle word gedoop, alhoewel Johannes hulle gedoop het. Nou wat gebeur het hierso is 'n bietjie tegnies, maar Johannes is eintlik nog 'n Ou Testamentiese tipe doop, want nou is voor Jesus se kruising, né? En Johannes basiese doop was basies ek kom tot bekering, ek erken my sonde tipe doop. Maar dis nie 'n doop in die naam, soos in doop in die naam van die Vader, tot vergifnis van sonde. Maar dis nie 'n doop in die naam van die Sien, God die Seen en God die Heilige Gees. En dis wat Paulus aan hulle verkondig. Hy verkondig aan hulle en sê, ja, dis wat Johannes gesê het, maar onthou, dis wat die God die Seen gedoen het. Hy het aan hulle dit verkondig. En ons lees ons, hy het gereeld met hulle gepraat hieroor. So hy Jesus as Messias verkondig, verlosser verkondig, en hy die Heilige Gees verkondig. En wanneer hy hulle doop in die naam van die Seen en die Heilige Gees, en hy lê die hande op hulle, het die krag op hulle vaardig geraak. Hoekom? Want die profesie moet vervul geword het. En Jesus se woorde moes in vervulling gekom het, van Judea, Samaria, en die uithoeke van die aarde. En is dit nie prachtig nie? Die getal is vol.
Die hele oes is ingesaam. En die hele oes is geheilig voor die Here, want God het vir Abraham beloof, uit jou nageslag sal die etnisiteit uit die volkere geseën wees. Want ek is die verbondsgod. Dis wie God is. Hy is die verbondsgod, die God wat in liefde neerkyk en in liefde versamel en oor die eeue heen 'n pad gestap het, sodat die volkere byeen kan kom. Sodat die volkere byeen kan kom. Hierdie Arsies vrou, my laaste opmerking oor die Heilige Gees. Arsies vrou sê, Jesus sê, hy gaan vir ons 'n parakleet stuur. Is die woord wat hy daar gebruik. En hy sê, daar's 'n Latynse woordjie, comforte, wat hierdie in die begin gebruik is om hierdie woord te beskryf en fort weet ons mos is hierdie sterk vesting, is hierdie kragtige ding en so basies wat hy daar sê is die krag waarvan hy praat. So wanneer die Heilige Gees oor ons kom, gaan ons 'n sekerheid hê, gaan ons 'n krag hê binne in ons tot geloof. En dis die wonderwerk. Dis die wonderwerk. En ek stem saam met hom as jy fokus net op die tale spreek en al die goeders, dan het jy baie vlak siening van die uitstorting van die Gees. En dan soveel dieper, soveel groter skatte as bloot net dit. Ja, die tale wat daar gepraat word was tale gewees en hierso sien ons dit was bietjie brabbeltaal ook. So ons weet nie presies wat daar gebeur het nie maar ons weet dit. Buiten hierdie 4 gevalle praat die Bybel nêrens daarvan, behalwe Paulus wat sê vir die Christene sê, luister kerels asseblief, pas op vir die tale, want julle is besig om die Christene af te stoot. Hou julle in toom. Nie laat dit die kerk skeer, moenie dat dit die evangelie boodskap in die wiel ry nie. Hy sê al kan ek engelik tale spreek, maar ek het nie die liefde. Sê ek niks. Sê die Bybel ook. So tale praat en so was nooit die fokus nie. Die fokus was krag van die Gees en die fokus was dat volke, tale, stamme en nasies deel is van God se raadsplan en dat hy gesterf het vir dit en dat deel is van die oes wat ingesamel word en dat wanneer gelowiges uitgaan, dan gaan hulle met daai krag uit. En wanneer jy gedoop word, dan is dit daai krag wat in jou werk. Die Bybel sê, is die Gees wat in ons werk om te wil, sowel as om te werk. So is die Gees wat ons as ware wakker maak. Is die Gees wat ons as ware 'n nuwe lewe uit die dood uit opwek, sodat ons oë van geloof kan hê, en sodat ons hoop kan hê in 'n God. En sodat ons soos 'n babietjie onvervelsde melk soek, God kan soek, 'n nuwe lewe kan soek, iets meer kan hê as wat hierdie lewe vir ons gee. Iets meer kan hê wat die lewe vir ons gee. En kom ons maak dit so 'n bietjie meer persoonlik. Kom ons maak dit toepassing. Wat beteken dit vir ons? Ek dink die groot ding is en die mooi vir my is, God kry jou waar jy is. Waar jy is. Maar hy los jou nie waar jy is. Jy sien, daai ouens het daar gesit en hulle het Johannes tipe geloof gehad en hulle het in die Jode se oë en die Christene tot daardie tyd se oë was hulle nie goed genoeg hiervoor. Maar tot hulle verbasing het God gesê, jy is myne. Vir hierdie ouens. En het hulle God die Heilige Gees, hy krag ook deur hulle gekom. Sodat hulle kan een wees. En weer die Heilige Gees is in almal wat glo. Hy is nie die aannemer van persoon nie.
Hy kyk nie wanneer jou bankplaas, of jou velkleur, of jou spiere, of jou wat dit ook al is nie. Hy kyk nie na dit nie, hy kyk nie of jy in is nie, hy kyk nie of jy die beste broccoli is nie, hy vat jou waar jy is. En as jy na hom toe kom met wat jy het, dan is jy sy. Ek glo die Christelike geloof gee beter oplossing as die soeke wat ons vandag vind. Jy sien, die Christelike geloof is anti-rassisties. Anti-rassisties. Wanneer jy tot geloof kom, dan kan jy na ander volke kyk en jy kan sê, jy is ook my broer en my suster. Jy het die liefde vir die persoon in jou. Jy kan hom kyk en verby sy gebruik en alles kyk en sê, maar jy is ook geskapen na die beeld van God. Jy is ook geskapen na die beeld van God. En so dis, as jy werklik 'n Christen is, die Heilige Gees werklik kom, kan jy nie rassist wees. Dis anti-klasses. Want die ryk ou kan hoor, ek is klein voor God, want alles behoort aan God. Die arme ou weer kan hoor, ek is baie werd vir die Here. Ek is meer werd as goud en silwer. Is 'n groot gelykmaker. As Filemon gaan lees, die slaaf gaan terug na sy heer toe en Paulus sê, sien nou mekaar as broers. Maar dit maak dat hy nie meer 'n slaaf is nie, maak ook nie dat hy meer heer is nie, maar dit is 'n ander tipe verhouding. So dit is 'n anti-tiran verhouding, tirannie. Dit is ook anti-marxisties. Marxisme sê, as 'n elite groep, en hierdie elite groep besit die kapitaal, hulle die monopolie op kapitaal, op eiendom en alle goeders, en hulle is die rede hoekom daar armoede is, so jy moet hierdie ouens verwyder, so daar alhoewel dit op die oor af klink, as wat jy wil sê, ja, maar ons die arme mense lief, en ons opheffingswerk en so doen, in realiteit, as jy gaan kyk, hoeveel miljoene het gesterf, as gevolg van communisme, dan is dit 'n haat wat gekweek word teen 'n groep. So is anti-dit, want dit sê vir die arme man, luister, jy is meer werd, jou waarde, sê die Bybel, is ver meer as korale, en God sorg vir jou, jy kan opstaan uit jou omstandighede uit. Hy sê vir die ryk ou, wees regverdig, wees barmhartig, help, hef op, dien. So dit kan nie, jy kan nie 'n volkome geesgedrewe mens wees en 'n marxist wees. En is ook aan die ander kant weer 'n anti-liefdelose kapitalisme. Kapitalisme per se is nie verkeerd nie, maar wanneer dit sonder God is, dan kan dit 'n liefdeloosheid wees, dan kan dit 'n trap op mense veroorsaak, en dis heeltemal, as jy geesgedrewe is, dan gaan jy 'n persoon raak sien, en dan gaan jy regverdig wees in jou oordele, en gaan jy nie mense gebruik as 'n leer nie, maar jy gaan jou kennis gebruik, en jou wysheid, en jou insig, en jou gedrewenheid gebruik, om God daarmee te eer, en hoe meer jy het, hoe meer gaan jy gee, want dis die gees wat in jou is, dis daai ding van, wat in 'n geesgedrewe persoon ingeprent is, so laat dit deel van jou oes aan die vreemdeling, gee dit vir. En dan, dis ook 'n anti-individualisme. Jy kan nie net die beste jy wees, jouself vind, en dat die mense maar net aanvaar wie ek is nie. Nee, want jy sien 'n ware geesgedrewe persoon gaan soos Paulus uitroep, ek is ellendig,
Ek is 'n ellendige sondaar mens. Ek is nie werd om voor God te wees nie, maar dankse Jesus is ek verlos. Dankse Jesus is ek kan nou met vrymoedigheid gaan en tot die Vader nader. Soos kan nie ek is op my eie en ek doen die ding, nee, 'n geesgedrewe persoon gaan hande vat en gaan mense tot bo lei. Chinese spreekwoord sê, as jy jou vriend die berg ophelp, kom jy ook bo. En ek glo dit is iets wat hier gewys word. So kort en lank is in Jesus. In Jesus het die Christen geloof die beter alternatief vir al die modelle daar buite. Al die lewensmodelle is die beter alternatief, is iets wat werklik hoop kan gee, is iets wat werklik die wêreld kan verander. Gaan kyk maar na die geskiedenis, waar ware Christendom uitgeleef word, waar ware Bybelse beginsels uitgeleef word, is dit per capita, gaan dit beter. Is daar minder onreg, minder seer en minder van hierdie boosheid, meer regverdig. Hoekom? Want Christus leef werklik. En God die Heilige Gees leef werklik. En hierdie evangelie, ons Romeine 1 vers 16 sê so mooi, ons skaam ons nie vir die evangelie, want wat? Dis 'n krag, hoor weer die woordjie, krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Skaam my nie oor. En hy skaam wat Paulus sê hy vir die gemeente in Rome, en die gemeente in Rome het al hierdie denkgeeste en hierdie filosofie en die universiteite en hierdie klein groepie mense by mekaar, hoeveel hulle was, weet ons nie presies, maar dit kan nie baie gewees, 'n klein groepie, 'n groot stad en klomp filosofie en hulle lyk belaglik uit die wêreld se oë, en dan sê ek skaam my nie, ek hoef een tree terug te staan nie. Hierdie filosofie, hierdie lewens en wêreldbeskouing kan bo alles wees, want dit kan hoop gee en krag. En wil jy nie maar hierdie filosofie eie maak, wil jy nie maar net kom en net oorgee aan God. Wil jy net jou seer en jou twyfel en jou vrae en jou bangheid, wil jy net voor God lê nie. Wil jy net die kruis joune maak. Wil jy net gaan staan en hierdie oordink en besef, maar jy is deel van God se oes. Nes jy is, met jou vlekke, jou rimpels, jou vettrolletjies, jou onvermoë, jou skuldlas, besigheid wat daar kan toegaan, jy is deel van die oes. En God sê, hy as Vader sal voorsien, en hy as Vader sal oopbring. Dis een ding is wat hierdie Grendelstaat ons geleer het, is op jou eie te wees is nie goed genoeg. Om bloot jouself te vind, gee nie die antwoord. Wat hierdie Grendelstaat ons geleer het, is besigheid kan ons nie red nie. Om baie te hê kan ons nie red. Goeie werk is nie altyd 'n vastigheid. Die enigste vastigheid wat daar is hierdie krag tot redding, en dis ons Here Jesus Christus, is die God die Heilige Gees wat in ons is en wat kan hoop bring, wat wêreld kan nuut maak en oormaak en skoon maak. Ek meen as 'n eentjie na water smag en ons smag na iets anders, dan moet daar mos iets anders wees. Soos die baba melk, en as melk, dat is water. Net soos daar ewigheid, 'n lewe buite hierdie gemors, waar daar hoop en krag is, en mag jy dit leef. Kom ons bid saam. Here, hier is ons, en ons gee net oor aan U. Here, ons bid, wil U gee dat U krag deur ons sal werk, en dat ons hierdie krag sal nie net ervaar nie, maar ook aanvaar, Here, dat U krag ons harte sal vat en net deur die klipmure sal breek, en dat ons hoop sal hê, en Here, dat ons hoop sal hê, en hoop sal gee,
En dat ons sal besef, ons kry ons identiteit van U af. Dis iets waarop ons besluit nie, maar is iets wat U vir ons gee. En ons loof en ons prys U daarvoor, want ons is dit nie werd nie, ons kan nie op ons eie nie, ons het U nodig vir dit, en dankie daarvoor, Here. Hier is ons nou, seën ons, lei ons, dra ons, dat ons 'n oopbringende groep sal wees, tot eer en die verheerliking. U is God, U is almagtig, U is heilig, ons loof en ons prys U. En dankie dat ons kan uitsien, met vreugde kan uitsien, om saam te sing, saam te loof, saam te prys, saam te luister na die woord, saam koffie te drink, Here. En net saam in die eenvoudigheid, ons self kan geniet in U teenwoordigheid. En ons bid, Here, om U ook dit seën, tot eer en die verheerliking. Ons bid in Jesus naam. Amen. Eers komende Sondag gaan ons 'n reeks van 5 Sondae hê, 'n splinternuwe reeksie, wat ons bietjie gaan kyk, die Waarde Instituut saam met Universiteit van Harvard, het 'n studiestuk uitgestel en hulle het 5 goed genoem, wat 'n goeie lewenskwaliteit kan bring, en ons gaan elkeen vat, en ons gaan so elke Sondag oor ene preek. So, ek is iets wat ek baie opgewonde is, en kom deel dit saam met ons. As hy, sien Sondag.